Goeiemôre, dit is Dinsdag die 10de Junie. Vanoggend lees ons saam Johannes 16 vers 18 en vers 13. En wanneer hy kom, sal hy die wêreld oortuig van sonde en van geregtigheid en van oordeel. In vers 13, maar wanneer hy kom, die Gees van die waarheid, sal hy julle in die volle waarheid lei. Jesus stuur die Heilige Gees om die wêreld te oortuig van sonde, van geregtigheid, van oordeel, om gelowiges te lei in die waarheid, in die volle waarheid. Ja, dis die Heilige Gees wat ons gids is, wat vir ons 'n pad aanwys. Ja, wat soos 'n vuurtoring op die strand staan en vir skepe waarsku dat hulle te naby kom, waarsku die Heilige Gees ons wanneer ons op 'n verkeerde pad is. Lei die Heilige Gees ons op die regte pad. Dis Psalm 119 sê, u woord is die lig vir my voet, die lig op ons pad. Ja, die Heilige Gees rig ons en leer ons. Ons moet luister na die Gees. Dis belangrik dat ons gehoorsaam in die Heilige Gees sal lewe en sal optree. Dat ons ag sal gee in die Heilige Gees. En daarmee saam, wanneer ons in die wêreld vertel van Jesus Christus, wanneer ons in die wêreld die evangelie deel, is dit die Heilige Gees, vers 8, wat kom en die wêreld oortuig. Is dit die Heilige Gees wat mense oortuig dat hulle Christus nodig het, dat hulle in Christus se genade kan lewe. Kom ons gee ag op die Heilige Gees. Maak ons harte oop vir sy werking. Here, dankie dat u Gees in ons woon, in ons werk, deur ons werk. Maak ons gehoorsame kinders van u. Ja, Here, maak ons diensbaar in u koninkryk. Mag u Gees en u woord vir ons die pad aandui wat u wil hê ons moet loop. Here, ons waarsku wanneer daar gevaar naby ons is, wanneer ons by sonde kom wat ons so maklik verstrik, sê Paulus, wat ons so maklik ontspoor. Lei ons op u pad. Gebruik ons op hierdie pad om u lig te dra ook na ander. Dankie dat ons ons nood, ons vrese, ja Here, ons hoop en ons verwagtinge, ons behoeftes in u hande kan plaas. U is die God wat voorsien, die God wat genadig en teenwoordig is. Dankie dat ons vir mekaar kan bid as 'n gemeente, dat ons vir 'n wêreld om ons kan bid, 'n land waarin ons woon. Here, mag elkeen in hierdie land u genade beleef. In Jesus Christus se naam. Amen.